'N Stilstaande waarnemer luister na die klank vanaf 'n klankbron. Die luisteraar hoor 'n klank met 'n laer toonhoogte as die van die klank wat deur die bron voortgebring word. Wat kan jy aflei oor die bron? Die korrekte antwoord is C. Die bron beweeg weg van die luisteraar af. Die waarnemer staan stil, maar die waarnemer hoor 'n klank met 'n laer toonhoogte. Dit beteken die klank wat die persoon bereik het 'n laer frekwensie as die van die klankbron. So FL gaan laer wees as FS. En dit is slegs moontlik as die bron en die luisteraar weg van mekaar af beweeg. En aangesien die waarnemer stil staan, kan dit slegs beteken dat die bron wegbeweeg van die waarnemer af. Die bron beweeg dus weg van die luisteraar af en dit is opsie C.